Goeiedag en baie welkom. Ons skrifgedeelte vir vandag is uit Lukas 14 vanaf vers 15. Kom ons lees saam. Een van die wat saam aan tafel was, het dit gehoor en vir hom gesê, gelukkig is die man wat aan die maaltyd in die koninkryk van God kan deelneem. Toe sê Jesus vir hom, daar was 'n man wat 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi het. Toe die maaltyd gereed was, stuur hy sy slaaf om vir die genooides te sê, kom, die maaltyd staan klaar. Maar hulle begin allemaal die een na die ander verskoning maak. Die eerste sê vir hom, ek het 'n stuk grond gekoop en dit is noodsaaklik dat ek uitgaan om daarna te kyk. Ek vra u, verskoon my asseblief. 'N ander een sê, ek het 5 pare osse gekoop en gaan hulle probeer. Ek vra u, verskoon my asseblief. Nog 'n ander een sê, ek is pas getroud, daarom kan ek nie kom nie. Die slaaf kom toe terug en vertel dit alles aan sy eienaar. Toe word die man kwaad en sê vir sy slaaf, gaan uit na die strate en die gangetjies van die stad en bring die armes en krepeles en blindes en verlamdes hierheen. Later kom die slaaf sê, meneer, u opdrag is uitgevoer en daar is nog plek. Toe sê die man vir die slaaf, gaan uit na die paaie en lanings en dring by hulle daarop aan om in te kom, sodat my huis vol kan word. Dit verseker ek julle, nie een van die mense wat genooi is, sal sy mond aan my kos sit nie. Die koninkryk van God is 'n fees. Dis goed. 'N plek waar ek gelukkig is, vervuld is, vol is. Een van die wat saam aan tafel was, het gehoor en vir hom gesê, gelukkig, salig is die man wat aan die maaltyd in die koninkryk van God kan deelneem. Dis die diepste vervulling van my bestaan, as ek net kan ja sê. En dan gaan die uitnodiging uit, en dan sê van sy gaste, ons wil nie. Ons gaan nie, ons kan nie nou nie. Ons sal nie. Hulle maak verskonings om nie na hom toe te kom nie. Ek kry uitnodiging saam met hom te lewe. Maar ek nou eers opgeneem met myself, met my eie goed, dit wat in my lewe aangaan. Ek wil ja sê vir dit, ek wil nog by die maaltyd uitkom, maar vir nou gaan dit oor my. Al drie maak verskonings wat om hulle self draai. Die eerste sê vir hom, ek het 'n stuk grond gekoop en dit is noodsaaklik dat ek uitgaan om daarna te kyk. Verskoon my asseblief. Ander een sê, ek het 5 pare osse gekoop en gaan hulle probeer. Verskoon my asseblief. Nog 'n ander een sê, ek is pas getroud, daarom kan ek nie kom nie. Koninkryk van God is om te volg wanneer hy roep en wanneer hy soek. Op sy uitnodiging te reageer deur ja te sê en dan saam om te leef en soos hy te word. Maar dit vra iets van ons. Dit vra dat ons ons goed sal agterlaat in hierdie en om in hom te kom. In hierdie drie verskonings, my besittings. Ek wil dit nie los nie, ek het 'n stuk grond, dis myne, my wil, ek wil die osse probeer, en my begeertes, ek is nou net getroud, en wat ook al daarmee saamkom, te los, en aan die maaltyd te kom. Jy dink dit wat jy in jouself het, is groot, kom ons gebruik hierdie karakters, hierdie drie karakters dink, dit wat hulle in hulle self het, is groot. Ek het myself gevind, ek het gekry wat ek gesoek het, maar die evangelie van Jesus gaan juist daaroor om jouself te verloor en hom te vind. Minder te word, sodat hy meer kan word. Die evangelie gaan oor sy koninkryk en sy wil wat kom en joune wat gaan. Iemand het eendag gesê, jy ontdek nie jouself wanneer jy jouself soek nie. Jy ontdek jouself wanneer jy God soek. En daarom dalk Jesus se woorde, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al die ander dinge sal vir julle bygevoeg word. Ek dink aan die ryk jong man van Lukas 18 wat vra, goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? In 'n ander vertaling, wat moet ek doen om die koninkryk van God te beerwe? En dan sê Jesus vir hom, een ding kom jy nog kort.
gaan verkoop alles wat jy het en deel die geld aan die armes uit. Dan eers sal jy 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my. En die gedeelte sê die man het bewoe weggegaan, want hy wou dit nie laat gaan nie. Hy wou nie dit wat hy by mekaar gemaak het, of dit wat hy begeer het, of dit wat hy nou wil doen, los nie. Hy soek dit om saam met God te wees. Maar hy kan nie dit wat hy na homself getrek is, los nie. Petrus antwoord, ons het dit gedoen, nie? Of, het sê net vir my, dit is so. In die Engels, in die message vertaling, lees hier die gedeelte so. Peter tried to regain some initiative. We left everything we owned and followed you, didn't we? Yes, sê Jesus. And you won't regret it. No one who has sacrificed home, spouse, brothers and sisters, parents, children, whatever will lose out. It will all come back multiplied many times over in your lifetime. And then the bonus of eternal life. Ons gebed ook. Laat u koninkryk kom. Laat my koninkryk gaan. Laat u wil geskied. Laat my wil oorgee. Kom, sê Jesus, kom na die maaltyd wat ek vir jou voorberei het. Los en kom. Dalk ons uitnodiging vandag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons na die maaltyd toe kan kom en help ons deur die gees, deur wysheid, deur insig, deur die krag om dit wat ons in opgeneem is oor ons eie lewe, dat ons dit sal los en u sal volg met alles wat ons het en is. In Jesus naam. Amen.